Ons is weer by projectielbeweging, is ek reg. Vandag wil ons kyk na grafieke. Maar ek wil net eers een moeiliker voorbeeld doen, voor ons aangaan. En dit is as jy twee balle het. Nou, jy baie mooi kyk, dit is glad nie een makkelijke som nie. En ek het die memo's bygeskryf, vir die eenvoudige rede, dit is te veel skryfwerk. Maar jy kan screenshots neem, ek kan ook vir jou WhatsApp stuur. Nou, kom ons begin. Ga net gaan hierdie goed een bietjie groter maak, dat ons makkeliker kan sien. Jy stop my enige tyd as jy iets verstaan nie. Jy stop my as jy vraag het. Jy stop my as jy wil praat. Hallo, wie's nou aan? Oom, toen hy sê, sy gaan gauw leave en so, en haar klank is er reg hier. Oké. Okay. Dis Dian. Okay. Hallo Dian. Hi, toen hy moet hallo, oom. Waar was jy laas week toen, Dian? Oom, ek is so stupid, rarig, lang story. Ja, ek het deel tyd die tye verkeerd gehad. Ek het een dag verslaap, soos uit en uit, maar die ander tyd het ek verkeerd gehad. Hoe kry jy tyd verkeerd? Want ek het nie gekyk na die COVID-19 tyd nie, ek het na dies net voor dit. Soos die normale tye wat dier die vakantie sou wees. Hallo, ja. Dunay. Hallo, oom, kan oom en nou oom. Ja, sit die mic bykie nader in jou gezicht. Dit gaan so werk. Jy gaan niet vir my stop as jy vraag het, as jy iets verstaan nie. Ok, en jy moet mooi luister. Hierdie som werk een klein bykie anders. Ek gaan niks skryf nie. Ek het die memo sommer klaar ingeslid, want daar is hooploos te veel skryfwerk. Ok, kom ons kyk na die volgende som. Daar is een balliekie. A. Oh. Sien jylle om? Hy word laat val uit rusheid van een 80 meter gebouw. So hy 80 meter bo die grond, laat val ons hierdie bal, en dan 1 seconde later, nou, vat ons die tweede bal, en dan gooi ons om 4,5 meter per seconde opwaarts. So, toen hy staan bo op die 80 meter gebouw, sy laat val een bal, en Adele staan onder die voet van die gebouw, en 1 seconde later gooi Adele aan die bal op, teen 4,5 meter per seconde opwaarts. Ek wil graag weet, wat is die hoogte wat bal B bo die grond is wanneer A voorbij omkom? Met ander woorde, as die twee ballen nou by mekaar voorbij kom, hoe hoog is die bal van die grond af? En dit is een moeilike som, nee. Dat is twee maniere om te kyk na, of twee maniere om het op te los. Ok, eerste ding wat ons doen, voor ons enige manier traai, kom ons kies een richting is positief. Kan iemand my help? Af. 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 Af is positief. Omtrent altyd. Right, so, hier gaat ons. Methode 1. Methode 1, laat jy eers A 1 seconde val. Met ander woord, jy sê, well, die feit dat die een balliekie 1 seconde na die ander gegooi word, maak jy som vir my moeilik om te verstaan. So, al wat ek gaan doen is, ek gaan nou A eers 1 seconde laat val, dan gaan ek kyk, waar is hy, en wat is sy snelheid? So, het ek een prentjie vir dit. Ja. Daar is die prentjie. So kom ons laat A nou het gauw 1 meter val. Gebruik ons hierdie vergelyking. En ons sit net, die beginsnelheid is 0, en die tyd wat hy val is 1 sekond. En as jy die bewegingsvergelyking gebruik, dan kom jy achter, hy het 4,9 meter ver geval in 1 sekond. En dan gebruik ons hierdie bewegingsvergelyking daarna, en dan bepaal ons die snelheid wat A het. En as jy hierdie waardes invul, na 1 sekond, dan kom jy achter dat na 1 sekond het A 4,9 meter ver geval, en sy snelheid is 9,8 meter per sekonde. En dan begin jy die som oor, en sê, kyk gaan na die nieuwe skets, gaan ek vir jou nader bring. Sê ek, okay, nou het ek een nieuwe skets. A se beginsnelheid is nie 0 nie. A se beginsnelheid is 9,8 meter per sekonde. En die afstand is nie meer 80 meter tussen nie. Die afstand is nou 75,1 meter. Waar kry ek hierdie 75,1 meter? Ek het die 80 meter gevat en die afstand wat A geval het, 4,9 afgetrek. So nou begin die som oor waar die balle eintlik precies op dieselfde tyd gegooi word. Nee. A word afwaarts gegooi en B word opwaarts gegooi in dieselfde tyd. En nou het ek nie meer die tydprobleem. Is jy daarby? Hallo? Ja, oom. Ja, oom. Jy verstaan wat ek gedoen het.
Ek het gesê, kom, ek kan nie die prentjie sien nie. Kan jy nie die prentjie sien nie? Nee. Waar? Wat het device is jy? Daar wat oom nou met die stippellyn noem, ek kan nie dit sien nie. Dit is aan die kant van my skerm. Dat is van daarstraan. Ek het dit baas gedraai. Het jy, het jy die select om die fullscreen te sien? Waarom is dit? Ek weet nie. Ek kan net nie dink hoekom jou foon die... Kan jy nie jou foon se screen dwars draai dat hy al sien nie? Ek weet nie, ek weet nie hoe lyk jou foon. Dit is dwars gedraai. Wag, uit, jy moet jou vingers self ingezoom, dan moet jy dalk net weer uitzoom. Oh, okay, toe maak ek sien nou, ja. Okay, so kan ek gou weer 'n bietjie draai. Kan almal nou sien? Ja. Moet ek gou iewers inzoom? Nou, ek kan sien, oom. Ok, so kom ons recap net gedaan. Jy het A een sekond laat val, toe werk jy sy snelheid uit na sekond, en jy werk die afstand tussen die twee uit na sekond. Nou gooi jy albei balle gelyk. Nee, is jy allemaal by? Dan moet die verplaasing tussen die twee balle 75,1 meter wees. Nou, hier gaat ons. Die verplaasing van A is die bewegingsvergelijking. Delta X is gelijk aan VI delta T op een half G delta T kwadraat. Kan jy dit sien of moet ek inzoom? Nou, ek kan sien. Ok, nou sit ek A... Hallo? Ja, ons kan sien. Ok, nou sit ek A se beginsnelheid in van 9,8 afwaarts. Dis ook my positief is. Plus een half maal 9,8, toevallig dieselfde T kwadraat, en dan kry ek een vergelijking vir die verplaasing van A. Dan stel ek een vergelijking vir die verplaasing van B op. Die verplaasing van B gebruik ek dieselfde formule. En die beginsnelheid is minus 4,5 en is 'n half maal 9,8. En dan kry ek dit. Dis B se verplaasing. So ek tel twee vergelykings op vir elkeen se verplaasing. Dis 'n moeilike som. En dan sê ek, die som van die verplaasings, dis in die volgende deel, die som van die verplaasings, ek gaan een klein bykie inzoom, ek kan nie dit met die stupid inbreng nie, die som van die verplaasings moet 75 wees, kyk gou weer hierso, die een verplaasing, plus die ander verplaasing is 75, whatever A afgedoen het, wow, whatever A afgedoen het, en B opgedoen het, is saam 75, is jylle by? En dan sit ek net die A se verplaasing en die B se verplaasing by mekaar in die vergelyking en stel het gelyk aan 75. En dan kry ek hier die vergelyking en dan gebruik ek my silwer sakrekenaar of die kwadratiese formule, met ander woord X is gelyk aan minus B plus minus die vierkantswortel van B kwadraat minus 4AC op 2A, of jy gebruik jou silwer sakrekenaar as 'n cheat, dan kry jy 2,51 sekondes. Nou, miskien kan iemand dit verify. Wat is silwer sakrekenaar? Ja, ek het een, maar wag gou, ek is nie baie goed met dit goed in die sakrekenaar intik nie. Watter een moet ek nou intik? O, wag daar. Ja, ek is by nou. En dan vat ek net die 2,51 en stel dit in B'se verplaasing in. En dan kry ek dit. 19,58 meter. Ja, daai goed is reg. So B is 19,58 meter bo die grond as A by hom verbykom. En dan is dit klaar. Dis 'n moeilike som. Ja. Jy kan dit screenshot as jy wil. Ek gaan dit net vir jou so maak. Dan kan jy dit gaan screenshot. Of ek kan dit vir jou ook maar afneem as ek moet. Ek weet nie wat die maklikste werk nie. Wow. Ja.
Ek gaan net gee vir jou WhatsApp. Of nie, een screenshot, as jy dit screenshot is makliker, nou. Draai het net gauw. Kyk of jy het gekry het, want my screen word nou genail met ander goed. Nee man. Nie. Nee, oh sorry, nee, wacht gauw. Ek wil my keer het gekry. Oké, okay, so iemand het gekry. Wat werk die beste? Oh, wacht, is hier nog die... As jy jou okay, wacht, ek kry ook. Nee. Ek het ook ontvang. Ja, man. Ja, dankie, oom. Oké, okay, so ek dink jy doen jou eie screenshot vanaf. Ja. Wacht, wat? Ja. Jy doen jou eie screenshot vanaf. Jy, oké, ek gaan net op my phone foto neem, want hy weet homself screenshotie. Oh, is op een rekenaar? Ja, ek is op een rekenaar. Print screen. Ah, oh, my oom, stepping to. Dit is shift window en C. Shift window C. Shift Windows C. Ja, daar gebeur niks. Oké, okay, so, dit is die flash wat ek nog gekry. Ja, dis oké, okay. Ek gaan net 'n foto neem op my foon. Oké, okay, metode 2. Ek gaan net gou ons original prentjie kry. Alright, ek het gedaai wegkry. Daar is ons oorspronklike prentjie. Kom ons kyk gaan na metode 2. So, wat is dit? Is jou hond aan hy? Ok, baie mooi kyk. Metode 2 is aansienlik korter, maar is een klein bykie moeiliker om te dink, of wel, kom ek sê wat, ek vind hierdie methode makkeliker, as die vorige in manier van redeneer ook. Ok, methode 2, werk so, ons gaan die twee goed gelijk hanteer, maar ons redeneer as volg, die tyd, wat bal B neem, is T minus 1. Ok, maar kom ons kyk, wat beteken dit? Ons laat val nou vir A af, en hy vat 'n sekere tyd. Kom ons sê, hy het 10 sekondes geneem om verby die bal B te gaan. 'N sekond later gooi ons op bal B op. So wat is die tyd wat B neem, as hulle by mekaar verby gaan? B neem 9 sekondes om uit te kom. Dink gaan mooi daarin. Jy hardloop van jou huis af, ne, tot by my huis, en ek hardloop van my huis af na jou huis toe. Maar ek begin al 'n minuut later as jy van die huis af hardloop. Nou, wanneer ons mekaar meet, as jy 6 minute gehardloop het, dan het ek 5 minute gehardloop, nê? Is dit reg? Ja. So, die ou wat laaste wegspring, vat altyd minder tyd. So, wat ons redeneer is, as die tyd wat A vat, om gelyk met B te kom, T is, dan is die tyd wat B vat, nê? A se tyd, minus 1. Sekond. Want ons gooi hem een sekond later af. So wat ons doen is, ons stel die tyd wat A neem as T en die tyd wat B neem as T minus 1. Want hy vat 1 sekond vinniger om uit te kom, want ons gooi hem een sekond later van die grond af. So nou stel ons een vergelyking op vir A. Hierso. Sy beginsnelheid is 0. So kom, VIT net 0 is. Plus 1/2 maal 9,8 t kwadraat. So daar is die verplaasing van A. Dit is net positief, die plus hoef jy daar te wees. Ok, dit is 4,9 t kwadraat. En dan die verplaasing van B, kyk hierdie vergelyking, dit is VI, in plaas van T skryf ek T minus 1. So nou het ek die massive vergelyking. Sien julle? Ek kom maar daar uitgemaal ook. Jy kan ook gesê, delta XB is gelijk aan minus 4,5 T plus 4,5 en dan daar uitgemaal het, maar ek het nou nie. So daar is die verplaasing van B. En dan sê ek, die som van die verplaasings is 80 meter. Hoekom? As hy afgeval het 30 meter, dan het hy opgegaan met 50 meter. Nou, saam moet het 80 wees. So daar is A se vergelyking, die groene,
En daar is beste vergelijking, die blauwe. En saam is 80. En dan los je net die vergelijking op. En nou interessant, nou krijg jy 3,51 sekondes. Nou. Dit is wat die tyd... So, wat hulle vir jou sê is, A neem 3,51 sekondes om af te gaan en by B te verby te kom. So daar waar die twee balle gelijk is, daar neem 3,51 sekondes. Ons het in ons vorige som 2,51 sekondes gekry, net 'n sekond, hoekom? Want ons het eerst die A 1 sekond laat val, en toe van die naai geval het, was het 2,51 sekondes, so is precies diezelfde antwoord. Nou kan jy 3,51 sekondes in enige een van die vergelijking stel, in A sin of in B sin. Ek het het sommer net in A sin gaan stel, maar iemand anders kan het in B stel, B was net vir my te lang om het in te stel, toe stel ek het in A en toe krijg ik 60,3384 wattmeter, toe minus ek het van 80, toe krijg ik 19,63. En dan sal een klein verskillekie tussen die antwoorde wees, omdat ons afgeronde waardes gebruik. Sien julle? En dit is vir my een makkeliker manier om te redeneer. So wat ek sal voorstel is, ja, praat? Hoekom 3,51, ek is nou een bykie verloore. Ok, jy krijg 3,51, ja. Maar het ons hier by die vorige som iets anders gekry nie? Ons het 2,51 gekry, ne? Ja. Hoekom? O, wat ek sien nou. Want is dit in die vorige som, okay. Som eers die sekond laat val, ne? Ja. So, die vorige som was ook eindelijk 3,51, maar ons het die eerste sekond apart uitgewerk. Ok, wat ek voorstel is, neem gauw een screenshot van hierdie. Amal, dan steek jou hand op as jy klaar is. Allemaal is aan de nissel. Nou, wat ik kan... Wacht. Oké, nou, al wat ik doe is dan, gaan ik al hierdie gemors uitveer wat ik geskryf het. En dan kan je weer een screenshot neem, zodat je een fresh image het. Je som kan lekker volg. Want dit is een belangrike som. Neem gauw weer een screenshot. O, ek wou gesê, hulle gaan elke slag, gaan ek nou vir jou paswoord moet stuur met Zoom, want Zoom kan baie makkelijk ingebreek word op, soos in gehack word, en dan sal mense wat verveeld is in die lockdown periode, en dan post hulle videoclips op Zoom, of prentjies op Zoom, wat hulle dink snaaks is. Na? Vraag so wat nou? So nou is jy klaar met die som, ne? Ja. Nou gaan ons naar die volgende som toe. Right. Kan allemaal zien? Ja. Right. Oké, okay, van nou af doen ons weer self die werk. In die oorstaande diagram is die beweging van een 200 gram bal. Die bal word afgegooi van een hoogte af en hop op een harde vloer. Die tyd wat die bal in aanraking die vloer is, is 0,05 sekondes. So al wat jy doen is, soos jy lees, merk net die belangrike goed, so die tyd, en miskien die massa van die bal, en dan die grafiek stel die beweging van die bal voor. Ok, so kom ons kyk, wat kan ons antwoord? Wat stel die gradient van die grafiek voor? Enig iemand? Voor die bal in aanraking gekom het, met die vloer. Die gradient is wat? Snelheid. Versnelling. Kom kyk gauw. Wat is die gradient? Die gradient is y minus y op x minus x. Of in skynaad skryf ons het net delta y op delta x neer. Na. Wat is dit? Wel, die y-waardes is wat? Die y-waardes, kos van die y-waarde, die y-waarde daar is 12, ach, kom skryf die x-waarde eerste, soos wiskundige mense, die x-waarde is x, of tyd, ne? Die x-as is tyd, en die y-waarde is 12,
en hierdie punt hier is 0 en 0, né? So dis die verandering in snelheid oor die verandering in tyd, en dis versnelling. Versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor die verandering in tyd. So die gradiënt is die versnelling van die grafiek. Is belangrik. Sê jy vir my, is die versnelling positief of negatief? Positief. Positief? Ja, die gradiënt is positief. Wat beteken dit? G is positief. Dit beteken afwaarts is positief. As die gradiënt negatief was, dan is die versnelling negatief en dan is opwaarts positief of afwaarts negatief. Dit is verskriklik belangrik. Gravitasieversnelling is altyd afwaarts. En as hulle vir jou positieve gravitasieversnelling gee, dan het hulle afwaarts is positief gekies. Ok, kom ons kyk hoe ontwikkel dit. Teen watter snelheid tref die bal die grond? Ok, dit is baie moeilik. Enigiemand. Wat is die snelheid wanneer die bal die grond tref? Matel? Kan enige... Is dit minus 10? Doei. Nee, nee, nee. 12. Ah, dan weet ek nie. Kan jy nie die grafiek lees nie? Kom ons probeer net gegaan iets kry met die grafiek. Ek gaan gauw prentjie teken. Daar is die gebou. Nou. Daar is die balletjie in die begin. Wat is die snelheid in die bal, van die bal reg in die begin? Nou. 0 meter per seconde. No. Wat doen ek? Gooi ek die bal op? Of gooi ek hom af? Of laat val ek hom nie? Denk jy laat val hom? Ek laat val hom nie. Ek gooi my op nie. Ek gooi my af nie. Ek laat val hom nie. Dan tref hy die grond. Teen wat? Teen 12. Teen 12. En dan sy in aanraking met die grond. En dan skiet hy op. Wat is snelheid skiet hy op? 10 meter per seconde. Doe dat nie? Ja. Minus 10 of 10, nee. So hy tref die grond. So daar is A. Daar is B. Daar is C. En daar het ons nie. Sien julle? C is die snelheid weer maximum. Ag, minimum. 0. So maximum hoogte wat ek kry. En dan val hy weer af. Tref hy weer die grond. En 8 meter per seconde. Ok. Wat is die snelheid as hy die grond tref? 12 meter per seconde. En dan gaan hy weer ten 10 meter. Ons vind het eers hierdie af. Dat ons dit nodig heen. Dan gaan hy weer op ten 10 meter per seconde. Ok. Right, volgende vraag. Wat sal die versnelling van die bal wees? By, tussen B en C. Wat sal die versnelling van die bal by, nie tussen B en C, en by B en C wees? Wat is die versnelling by B? Wat gebeur by 10 meter per seconde. Sit dit 12? 9,8. 9,8 meter per seconde kwadraat afwaarts. Dis die versnelling van die bal net voor hy die grond tref. Wat is die versnelling van die bal bo C wanneer hy stil staan? Nog steeds 9,8. 9,8 meter per seconde kwadraat afwaarts. Onthou wat ons laatst week gedoen het. Dit is die heel belangrike deel om hierdie hoofstuk te verstaan. Die versnelling is altyd 9,8 meter per seconde afwaarts. Behalwe, hier is net een plekje op hierdie grafiek waar hy nie is nie. Dit is die stukkie. Nee. Dit is wanneer iets in aanraking is met die bal. Die vloer. Wanneer die vloer in aanraking met die bal is, is die versnelling nie 9,8 nie. Dis die rooi stippellyn gedeelte. En die rooi stippellyn gedeelte is die versnelling nie 9,8 meter per seconde afwaarts nie, want die vloer is in aanraking met die bal. Is allemaal by? Ja, oom. Redelijk.
Bepaal die tyd wat die bal neem om die grond die eerste keer te tref. Right, bewegingsvergelyking. Kom ons sê, wat het ons? Ons het die beginsnelheid van 0, ne? Ons het die versnelling. Probeer nou pen fix, ek kan nie van my dikte nie. Ons het die beginsnelheid van 0. Ons het die versnelling van 9,8. Ons het die massa. Ok, ons het die massa, maar maak die massa saak as iets in vryval is. Glad nie. Nee. Glad nie. Maar dit is nie verkeerd om die massa in te sit nie, maar jy gaan hom nergens in 'n bewegingsvergelyking kan insit nie. Wat het ons nog? Ons het die eindsnelheid, né? Ja. Van 12. En wat soek ons? Tyd. Wat het ons nie? Ons het nie verplasing nie. Ons het nie delta x nie, so jy soek 'n vergelyking wat nie dit in het nie. Kan jy nie sê, f is gelijk aan 4i plus o delta t nie? Ja, g delta t. Ok, selfde. Of a. So daar is 12 is 0 plus 9,8 t. Ok, maar... Ek het so'n idee, ons het iets gemis, kyk gauw so, is nogal belangrik. Gebruik slechts die grafiek om die volgende vraag te beantwoord. Met ander woorde, ek hoop jy luister, as jy nou dit gedoen het vir jou juffrou, wat sy gedoen? Kijk, nul. Okay, anyway, kom ons gaan net aan. Wat is 12 gedeel 9,8? 1,23. Ek kreeg 1,22. 12 gedeel deur? 9,8. Ja. Okay, maar dit is 0 punte in elk geval. So, dit maak die saak in. Hoe kry ons 0? Want ons het nie gebruik. Sy het 3 instructies gevolg. Ons het nie instructies gevolg. So, wat ons eindelijk moes gedoen het, is die volgende. Jy moes na die grafiek gekyk het. En gesê het wat? Kyk mooi na die grafiek. Ek gaan hom nie afpoel wie hier naartoe. Dus hom kan gebruik. Kan jy nie die gradient gebruik iets met dit? Mooi, Adel. Okay, so kom ons kyk. Die gradient is die verandering in y op die verandering in x. 9,8 is die gradient, want dit is die versnelling. En die boonste koordinaat daar is t en 12, en die onderste koordinaat is 0 en 0. So, dis y1 minus y2 op x1 minus x2. En dan kry jy ook t is gelijk aan 12 gedeel 9,8, en jy kry ook 1,22 sekondes. Ja, ek weet nie wat jy wil doen nie, of hoe jy het wil afneem nie. Maar ons kan hierso vir ons 'n nota neem, gebruik grafiek. Anders 0. Nou, dit is belangrik. Anders kry jy 0. Okay, screenshot. Ons gaan aan met klasse. Ek het idee dat jylle nie hierdie maand skool toe te gaan terug nie. Ek het so idee, jylle gaan eers volgende maand terug skool toe. Ek kan dit nie bevestig nie, maar ek het spesmaas dat jylle nie, dat niemand terug gaan in april skool toe. So ons gaan aan met klasse. Jy moet net vir my laat weet wat ons volgende week doen. Chemie, whatever. Kom by die volksskool het ons drywing gedoen, laas week. So ons kan ook dit begin doen. Ja, drywing. Jy moes eers arbeid en energie gedoen het voor jy drywing kan doen. O, daai ding, ja, daai ook. Arbeid en energie?
Ja, en driving, hierdie week. Oké, okay, maar dit is een huge hoofdstuk en dit is moeilike fysika. Maar dit is wat ons doen by die volksskool, so dis kom ek sê, daar kan ons dit begin doen, as ja. Iemand anders een voorstel. Ja, great, ek het klaar goed is uitgewerk alweer, so dis fine. Yay! Ja, great, volgende... Maar, Michelle, as een mens dan nog by die volksskool was, dan kan jy net inval. Kijk jy so, jy gaan YouTube doen, en jy tik in volksskool, en hulle het een YouTube channel waar al die vorige lesse ook daar was. So dan kyk jy net van die begin af. Okay, ja, ek heb een message as jy vraag het. Nou, jy soos 10 ure lang inhaal. Nee, arbeidenergie is moeilik, is jou moeilikste fysika hoofstuk. Ok, bepaal die hoogte van waar die bal gegooi was. Ons moet die grafiek gebruik. Wat gaan ons nou doen? Het ons nou die tyd? Wat was die tyd wat hy gevat het om die grond raak? 1,22 sekondes, nou. So kom ons manipuleer net gauw weer die grafiek. Ek krijg net weer die grafiekie. Is allemaal by waar jy die grafiek kan sien? Ja. Ek vind net graag genoeg, ja. Oké, kom grafiekie. Is hy groot genoeg? Nee. Ja. Ja, die gaat ons. Oké, okay, so die daar was 1,22 sekondes, nee. Hoe kan ons die hoogte bepaal, door nie die grafiek te gebruik? Die verplaasing is die oppervlakte. Nee. Van die driehoek. Dis half maal basis, maal loodrechte hoogte. Onthou die verplaasing onder jou snelle tydgrafiek geef jou, of jou oppervlakte onder jou snelle tydgrafiek geef jou verplaasing. So ek het half maal die basis lengte van 1,22 maal die hoogte van 12. Wat krijg ek dan? Ek het die vorige antwoord nog steeds in my sakrekenaar, so ek gaan nie reg te veel afrond nie, en dan krijg ek 7,35. Ja. Nou? Was een andere manier om het te doen? Ja, vir nul punte, nou. Maar wat doe ek nou? Ek toets gauw gauw my antwoord dier die bewegingsvergelijking. Hoe kom? Die eindsnelheid is 12. En dis gelijk aan 0 plus 2 maal 9,8. So ek gaan net gauw vinnig 144 gedeeld deur 9,8 in my calculator doen. Nou. En dan krijg ek... 14. Wow, crap. Ja, en die gedeelde 2, ja. Dat is 9,8 maal 2. Dan krijg ek weer diezelfde. Ja. Verstaan jy dan? Albei, dat ek net gauw my antwoord getoets het met die bewegingsvergelijking. Wat ek nie mag wys nie, anders krijg ek 0. Right. Bepaal vir my die volgende vraag, ek gaan inzoom. Ek het nou nog. Ek gaan daai uitveer. Is daar rede vir die sticky note op die skerm? Ja, dit is nou, sikkie hierdie ding met nou die sticky note, dat ek delete die sticky note. Okay. Jy kan slank die impuls uitwerk wat die vloer op die bal het. Asai. Bepaal die impuls op die bal as hy die eerste keer hop. Wat is impuls? Delta P, delta driving. Impuls? Driving. Momentum. O ja, sorry. Daar is impuls, ne? Daar is een manier om het uit te werk. Ok. So, wat is die massa van die bal? 0,2. En wat is die eindsnelheid? O, ons het een klein probleempie, ne? Is die hoofd? Is het die minus...
Hierso is in aanraking met die vloer vir 0,05 sekondes. Ja. Ja. Dan skiet hy op en hy tref die vloer. Hy tref die vloer teen 12 en hy skiet op teen 10, ne? So in my impulsgedeelte, wat is my eindsnelheid? 10. Minus 10. Oké, okay, ja. En my begin, 12. Onthou, opwaarts is negatief, afwaarts is positief. 12. En dan tik ek daai in. Is 4,4. Minus 4,4 kry ek. Dit wil sê, die verandering in momentum is 4,4. Julle gebruik kilogram meter per sekonde, ne? Ja. Opwaarts. Ja, opwaarts is negatief. Screenshot. Arbeid en energie is massive hoofdstuk. Michelle, hoe lang het julle spandeer aan? Uur per dag, die hele laas week, en dan nou hierdie week ook, en dan ek dink het eindig hierdie week. Is dit die departement wat dit doen, die volksschool? Ek weet nie, ek dink amper die volksschool is buiten, ek dink is SASL. Solidariteit, die ding. Solidariteit? Ja, hulle bied die volksschool aan. Net in Afrikaans? Ja. Ja. En dat is dus Afrikaanse plek. Dat is oulik. Dat is nog zo so cute. Hulle gee wiskunde ook en tale en saf. Maar nie koza nie, ne? Nee. Afrikaans, Engels, biologie, wiskunde. Misgidsstudie, wiskunde geletterdheid. Bepaal die kracht waar die vloer op die bal uitoefen. Jy het 3 minuten. Kom eens kyk wat jy kan doen. Wat is die kracht? Ek gaan jou help met die formule. F res delta T is net van delta P. Is iemand de antwoord en sê dit? Dian, jou mic is nog die hele tijd af. Dian slaap. Hy is deel van die klas. Nee, ek is hier so warm. Ek is hier so warm. Is iemand de antwoord het? Ek hoop jy onthou iets baie belangrik. Cookies. Kijk, onthou, omdat het een verticale beweging is, is F res gelijk aan die som van die twee componente. Wow. As jy een bal horizontaal gooi, dan is die gravitasiekomponent nie van belang nie, maar as iets verticaal val, dan is die komponent van gravitasie baie belangrijk. Daar was het minus 4,4. En die ja? Ik krijg een weird antwoord. Wat? Wel, ik heb minus 0,37 gekregen. Nee, dat klinkt definitief verkeerd. Kom eens kijken hier. F plus mg. Wat is die tijd dat hij in aanraking is met grond? 0,05 seconden, nee. Mijn tijd is verkeerd.
So, heel die nood... Hallo? 9 kilogram met per seconde op, dan nee, dit was. En die bal is 200 gram. So ek deel hy 0,05 weg. En dan sit ek nie daar in die waarde oor. Is dit reg? Wie kry 89,96? Een minus eers. Ons kry gou wat reg is. Ek kry nie. Oom, ek kry 86,04, maar ek kon dalk verkeerd iewers gedruk het. Okay, maar is hierdie van jou negatief, nê? Nee? Hierdie ene. Nee, dis ek ook. Okay, dis minus 4,4, nê? Nee? Oké, nou krijg ik het. Stefan? Nou kan je zelf. Ik heb pas van 0,05 met 0,5. Oké. Okay. Oom, ons het ons abort als positief gekies. Ja. Oké, okay, ik ben niet zeker gemaakt. Het. Maar jij mag niet daar even voor de teken geven. Die som moet van... Hoe kom je? Ik heb het gedaan. Wat? Die heeft van me negatief gegeven. Ja, want dan gaat die af, beweeg hy. Ja, maar jy moet hom, jy moet dat die som vir my teken gee. Die som sal vir my... Oom, haak. Haak ek, waar haak ek vas? Ja. Daai som is reg. Jy moes eers een negatieve antwoord gekry, dis een stapje tussen in die som met een negatieve antwoord. Ne? Oké, okay, maak sin.